Kaapse verbruikers, beloon jouself. Die uitvoerende hoof van bemarking en verkope van Cape Consumers, Anneke Hetteroodt, is terug by die groot ontbyt om verder met ons te gesels oor die B-Smart kaart. Baie welkom terug. Dankie, môre Rian. Anneke, ons het laasweek gesels oor die B-Smart kaart en wat dit vir julle verbruikers inhou. Maar ek wil by jou weet, hoe gebruik julle inligtingstegnologie om die kaart relevant te hou? Rian, by B-Smart glo ons dat elkeen van ons lede het die reg om te weet presies wat in hulle finansies aangaan. Dit moet so deursigtig as moontlik wees en hulle moet die inligting op hulle vingerpunte hê. So vir daardie doeleindes het ons onlangs 'n selfoon-app ontwikkel wat jou in staat stel om, wanneer jy hierdie app in jou hand het of in 'n winkel is en aankope te doen, deur net die app oop te maak, onmiddellik te sien wat is jou beskikbare balans, hoeveel het jy reeds spandeer en by watter winkel kan jy hierdie kaart gebruik. So ons glo dat dit jou bemagtig dat inligtingstegnologie op hierdie manier jou bemagtig om presies te weet wat in jou finansies aangaan. Dis fantasties, maar hoe weet ek waarop ek elke maand my hardverdiende geld spandeer? Ons het onlangs ons staatstelsel opgradeer, Rian. Dit beteken dat ons verbruikers voortaan, wanneer hulle hulle maandelikse staat of per e-pos of dan in die pos ontvang, 'n opsomming gaan kry van waarop hulle die vorige maand hulle geld spandeer het. So nie net gaan jy kan sien by watter winkels jy aangekoop het nie, maar ook op watter kommoditeite jy jou geld spandeer het. So weer eens sit dit jou heeltemal in beheer van jou eie aankooppatrone en dit help jou om van maand tot maand jou begroting te bestuur en ook met feite om te gaan oor waarop jy geld wil spandeer. Ek wil by jou weet, hoe gebruik julle tegnologie om met julle lede te kommunikeer? Dis 'n belangrike vraag. In 'n era waar inligting jou help om onmiddellik besluite te maak, is dit baie sinvol om spesiale aanbiedinge wat ons verskaffers aan ons deurgee onmiddellik na lede beskikbaar te stel. Die feit dat ons met SMS'e kommunikeer, dis nou natuurlik as lede toegestem het om sulke kommunikasie te ontvang, beteken dat ons in real time vir hulle kan sê watter aanbiedinge van verskillende verskaffers is waar beskikbaar. So daar's nie 'n periode wat jy hoef te wag of vooruit te beplan nie. Jy kan onmiddellik vandag weet waar koop jy wat teen watter prys. Alles met inligtingstegnologie. Ek wil by jou weet, hoe gebruik julle inligtingstegnologie met die aansoekproses? Dis 'n baie belangrike proses. Privaatheid in 'n aansoekproses is van kardinale belang. Dis inligting wat jou weerloos laat en jy wil nie noodwendig hê almal moet dit weet nie, veral nie as jy deur vriende of deur familie aansoek doen vir die Kaapse verbruikerskaart nie. Ons het 'n elektroniese aansoekproses ontwikkel wat op ons webblad sit. So jy kan in die gerief van jou eie tyd aansoek doen, al jou inligting vir ons deurgee. Die stelsel konnekteer direk met die kredietburo. So ons kan vir jou onmiddellik sê wanneer jy die proses voltooi of terwyl jy besig is om die proses te voltooi, hoe vorder jou aansoek, en ons kan ook vir jou sê vir watter limiet jy kwalifiseer direk na aanloop van die proses. Al wat dan oorbly, is vir jou om dokumentasie in te stuur wat jy ook kan oplaai op die webblad sodat ons kan verifieer, en dit is 'n vereiste van die kredietwet. Maar hierdie hele proses duur ongeveer 10-15 minute en dan weet jy onmiddellik of jy 'n B-Smart kaart het. So veilig in jou eie tyd sonder die druk van verkoopspersoneel en natuurlik beskerm jy jou privaatheid. Baie dankie dat jy by ons kom kuier het. Baie dankie, Rian. Ons hoop inligtingstegnologie gaan ons help om 'n klomp jonger nuwe lede te kry. So gesels Anneke Hekroot van die Kaapse Verbruikers. As jy wil aansluit, besoek hulle webtuiste by capeconsumers.co.za. Kaapse verbruikers, beloon jouself.